Baie dankie, Lieter. Net voor ek begin, hulle het 'n kaart opgetel van JJ Snyman, 'n bankkaart. Jy kan hom net kom afhaal na die tyd, maar gee net vir ons die pincode dat ons seker maak dis jy eienaar, asseblief. Goed, op die punte wat ons gaan bespreek vandag, dat ons net so 'n bietjie kyk na die verskillende lande waarmee ons kompeteer en waar pekanneute geproduseer word. En ons lande daar is die VSA, Mexico en dan China self. Dit het nogal 'n topic geraak oor die hektare en wat hulle produksie is en wat se effek dit vir ons gaan inhou. Dan ook Brasilië en Argentinië, as julle sien het ek bygevoeg. Dis ook lande wat 'n rol begin speel in die pekanneutbedryf. En dan waar ons as Suid-Afrika lê, derde punt dan oor die neutmandjie in totaal en wat aangaan in die China-mark met die verkope en die verbruik daar. As ons kyk na VSA, dis 'n 178.000 hektaar wat hulle het van pekanneute in produksie. Gegeewe dit, sal julle sien op die volgende slide hoe die tonnemaat afneem van waar hulle was teenoor waar ons vandag gaan wees. En dan op die 2025 oeskatting is dit tussen 13 na 16.000 ton wat dit minder gaan wees vir die komende seisoen. 'n Groot gedeelte is die hurricane wat daar deur is, maar ook die droogte. Georgia self het 'n droogte al vir die laaste 2 na 3 jaar. Dit neem toe. So die syfer daarso wat dit bietjie omgooi daarso is die droogte, so die opbrengs per hektaar neem ook drasties af daar by hulle. Hulle oordragvoorraad wat hulle altyd hou in die cold storage vir die seisoen vorentoe is die laagste van 2015 af. Dis baie positief vir ons ook. So die hoeveelheid wat hulle dalk sal uitvoer na China toe, gegeewe al die goed wat aangaan met Trump, is baie min as gevolg van hulle oordragvoorraad. Wat baie goed is van Amerika, die produksie wat hulle het daarso, 71% van wat hulle produseer, gebruik hulle self en dan word die res gaan Europese mark toe en daar is ook nut in shell wat dan na China toe gaan. Jy sal sien hierso dat in 2025, 2024 was daar so 22 23.000 ton wat uitgevoer is na China toe. Grootendeels omdat Suid-Afrika nie daai gap kon vul nie en hulle wou nie by Mexico koop nie as gevolg van die kwaliteit. Die kwaliteit in Mexico neem self jaarliks af as gevolg van hulle omstandighede met die water. En as jy met die ouens praat van Amerika, dan lyk of hulle nie hierdie jaar wil uitvoer China toe nie, gegeewe Trump en China se goed. Hulle het maar so 'n grey channel, soos wat hulle noem. Maar die verbruik van hulle wat bly toeneem vir hulle self, Europese mark daarbey, is hulle nie so ernstig op die China mark gefokus vir die nut in shell uitvoere nie. So hier is hulle tonnemaat hoe dit was. Ek het net die laaste 5 jaar se ingesit. Hulle het op 'n stadium hier by die 145 000 ton ook gaan draai. Maar jy kan duidelik sien dis 'n drastiese afname. Hulle sê op 2024 oes is dit omtrent so, soos hulle nou praat, 30 na 45 miljoen pound minder. So dis omtrent so 15 18 000 ton. Op 110 000 ton wat hulle vooruitskatting is, gaan dit net genoeg wees vir hulle eie gebruik en 'n klein bietjie vir die Europese mark. Dis ook positief vir ons wat al in die kraakbedryf toegetree het wat na die Europese mark toe uitvoer. So dis ook 'n positief vir Suid-Afrika op die kernmark. Wat wel interessant is, as jy 110 000 ton vat op hulle hektare geplant, kan jy duidelik sien wat is hulle opbrengs en hoe dit afneem as gevolg van die droogte in Georgia, wat 'n groot gedeelte is van die pekanneut aanplantings. Dan as ons na Mexico kyk, Mexico is nie in 'n goeie posisie huidiglik met die pekanneute nie. Hulle het op so 165 800, om presies te wees, sê 166 000 hektaar pekanneute. Dis alles gevestigde boorde wat in die laaste 5 jaar is daar geen nuwe aanplantings nie as gevolg van die droogte by hulle. So 2025 is hulle oeskatting so tussen 20 en 30 000 ton minder as gevolg van die droogte. Hulle sê dis die ergste droogte wat hulle het in 35 jaar. Jy sal sien op 'n volgende slide hoe droog raak die damme daarso en ook die kaart wat wys hoe die droogte toeneem jaarliks by hulle. Van hulle tonne wat hulle geproduseer het, hulle het op 'n stadium so by die 148, 150 000 ton geproduseer. So vroeër het hulle so 10% uitgevoer die neut indop na China toe. Maar dit het afgeneem na 6% toe vir 2024 en die moontlikheid en die waarskynlikheid dat hulle gaan uitvoer vir 2025 is daar nie as gevolg van hierdie droogte en die opbrengs wat so drasties verander het. Hierdie kaart toon vir jou daarso is 2022. Nou die groter gedeelte hier waar hierdie rooi is, dis die mynarea waar die pekenneute geproduseer is en waar die pekenneutboorde is. So daar kan jy sien hoe dit gelyk in 2022, 2023 het al die droogte erger begin raak. Hier is op 2024 en dis tans nou in Februarie gewees 2025. So hierdie groot gedeelte hier van Chihuahua is waar die pekenneut Mekka is en dis waar die droogte so erg is. Jy kan duidelik sien op hierdie slide, dis hoe hulle dam gelyk het in 2022, Februarie 2025. Die voordeel is dis in hierdie gedeelte hier. Daar word omtrent 30.000 hektaar pekenneute wat daarso gevestig is en dis hulle wat hulle tans sit met hulle besproeiing. So dit het 'n wesenlike effek op hulle tonnemaat, op hulle kwaliteit spesifiek en dan vir ons vir die uitvoermark is dit baie positief. Hier is 'n boord wat hulle afgeneem het in 2023 en hier so hy tans lyk in 2025. Jy kan sien daar's 'n wesenlike verskil in hulle drag en met die droogte wat daar aangaan. Wat baie interessant is, hier is hulle tonnemaat. Jy sal sien in 2025 het hulle so by die 160.000 ton geproduseer. Dit was hulle maksimum of die hoogste tonne gewees, ekskuus, wat hulle al geproduseer het en daarvan kom ons sê 10% uitgevoer. En as jy sien hoe drasties dit afgeneem het, as hulle hierdie jaar op 117.000 ton gaan wees, is die kans vir uitvoere vir nut in shell baie skraal by Mexico wat ook positief is vir ons. Wat ons wel in gedagte moet hou, Mexico voer dan die ander, kom ons sê 90-94% uit na Amerika toe om te gekraak word vir kernmark. Dan China, dis nogal interessant. Ons was Februarie daar gewees en so 'n paar boorde besoek en plase besoek, want so 2 maande terug is daar 'n Peking rapport gewees wat gesê het hulle het al so 86.000 hektaar en party praat van 120.000 hektaar gevestig. Maar as jy nou kyk na hulle details en ons het nou met die ouens self daar gepraat, dis so 130.000 mu, so hulle praat van mu, nie van hektaar nie. So 1 hektaar is 15 mu. En as jy dit terugwerk, is dit so 8.600 hektaar pekenneute in die hele China wat gevestig is. Interessant, die omgewing waarin dit gevestig is, 1200 mm per jaar. Ons weet 'n pekenneut hou nie van dit nie. En dan hierdie is 'n baie interessante gedeelte, wat is hulle insetkoste? Want onthou, hulle word 100% gefinansier deur die regering. So hulle insetkoste is so 3000 RMB per mu, wat dan uitwerk so 114.000 rand per hektaar. Nou ons volgende vraag is dan, waar is hulle gelykbreek, want met die huidige prys kan dit vir ons 'n kompetisie wees. As hulle gelykbreek is op 1.3 ton, die hoogste wat hulle nog gekry het op 14 jaar oue bome is 1.1 ton. Hulle gemiddeld op al hierdie boorde, op hierdie 8600 hektaar, is ver onder 1 ton. Al hoe hulle kan voortgaan met dit is, dis nou reeds gevestig, so die regering sê gaan voort met die projek, maar daar word niks verder uitgebrei nie. Die rede is, die koste is te hoog, en dan die ander ding is, hulle wil al hulle grond wat beskikbaar is, moet vir voedsel gebruik word. So met hulle bevolking wil hulle nie op 'n pekenneut vestig nie. Dit vat te lank, koste is te hoog, nie effektief nie en is nie kos vir die land nie. So wat by dit kom is, hulle is nie presies seker wat hulle tonne gaan wees vir 2025 nie, maar dit lyk so tussen 6 en 8000 ton. Wat baie interessant is, omdat hulle nie kan weet nie, hulle oes hom groen, dan ry hulle daai ding in met alle vreemde materiaal, alles wat saamgaan. En daai gewig is nou volgens hulle hulle oes. Dan word hy eers gedroog buite op 'n sementblad, chucks word afgehaal en dan begin hulle hom verwerk. So die tonnemaat kan hulle self nie regtig bepaal nie, maar wat interessant is dat daai kwaliteit gaan glad nie in die mark in waar ons kompeteer nie. Daai word vir die laer klas ouens gebruik. Dit word ook sommer, as ek kan sê, local verkoop daar. So dis letterlik die ouens wat ook 'n pekenneut wil koop, maar wat nou nie die prys wil betaal wat ons het nie. Daar's 'n foto van hulle boorde. Hierdie boord is gevestig, is 'n 12 meter by 3.5. En hierdie bome is nou 13 jaar oud. So die professor wat daar is met hulle variëteite en die vestiging en wat hierdie ding begin het, dis 'n ponyboord hierdie. So hy soek nog steeds na nuwe variëteite wat hulle nou besluit het, kom ons call it a day en ons stop daar. Maar jy kan duidelik sien die kwaliteit van hierdie boom op 'n 13 jaar oud. Hier is dieselfde foto, dis net om vir julle te wys hoe na hierdie goed aan mekaar geplant is. Terwyl ons daar was, toe doen hulle boordbespuiting. Dit is nou 'n ongelukkige video wat te lank is, maar dis letterlik 'n spuit met twee pype wat uitgaan en hy spuit nou die boord. Dis hoe hulle nou blaarbespuiting doen daar. So die kennis van pekenneetboerdery is definitief nie daar nie. Dis ook nie geskik vir pekenneete nie. Hier is 'n volgende plaas, hy is so 200 hektaar groot. Jy kan duidelik sien hulle het besef maar die inkomste is nie daar nie. Die regering is relatief op hulle keus, so hulle het begin om koring tussenin te plant. Hierdie plaas is 200 hektaar groot en hulle werk om nog met 'n pypstelsel. So hulle het letterlik, die rede daarvoor is om arbeid te kan skep. Daar moet nog steeds werksgeleenthede wees. So hierdie 200 hektaar word wel geplant met masjiene. Hy word geoes met die hande en hy word besproei met pype en spreiers. So wat dit dan in die China mark vir ons betref, wat baie positief is, 2024 was die verbruik so in die omgewing van 65.000 ton wat hulle aangekoop het vir die nut in shell. Die vorige 3-4 jare was dit enigiets van 50 tot 55.000 ton. So jy kan duidelik sien daar is 'n goeie groei wat daar positief is vir ons in die neutmandjie as sulks ook. Hulle oordragvoorraad, baie is bekommerd daaroor. Hulle het so 15 tot 20.000 ton wat oorgedra word wat hulle in hulle cold storage hou vir na die Chinese nuwe jaar. Dis normaal want hulle gebruik so tussen 5 en 6.000 ton per maand. So na Februarie se Chinese nuwe jaar, dan het hulle nog vir Maart, April, Mei voorraad wat hulle kan gebruik, Junie ook, vir wanneer ons eers begin verskeep. Wat ek wil bysê is dat ons moet besef dat die tendens het aangeskuif. Dis nie meer die ou in die garage wat 'n besigheid het. Die volgende paar foto's sal dit nou wys hoe dit gelyk het versus nou. Dis 'n volledige besigheidsman. Dit gaan vir hom oor winsgewendheid en effektiwiteit en dit wat hulle daarin belê is massief. Daar's fabrieke wat tussen 80 100 miljoen dollar kos. Dan bou hy 'n nuwe fabriek terwyl hy tans nog sy huidige ene in operasionele. So die masjinerie word klaar nuut gekoop, die fabriek word gebou. So die uitbreiding van neute as sulks is baie positief in China. Interessant is, hulle bou hulle fabrieke in sekere vlakke. So hulle bou hom 6 verdiepings hoog. Een vlak doen pekennete, een doen almonds, een doen macadamias en die ander een doen pistachios byvoorbeeld. En ook baie interessant, basies al die fabrieke trade met al die neute. So dis nie dat daar net 'n sekere ouens is wat uitbrei nie, dis almal wat gelyktydig stelselmatig bly uitbrei en geld is invest in dit. Dis hoe 'n fabriek gelyk het 2018. Hierdie was nou letterlik waar hulle nou die mixing gedoen het van die flavoring en dan daarso het hulle hom gesit dan dat hy nou kan afdroog. Jy kan sien hoe primitief was dit geweest. Dit was nog in die garage area as ek dit so kan sê. Dis sommer so tipe tool wat hulle hom net so nou en dan roer dat hy nou kan droog word voor hom nou kan verpak. Daai selfde tipe fabriek, as jy hom nou kyk hoe hy gelyk het in 2023 nou. Hier is nou die gedeelte waar hulle hom droog en ek het hier ingesit, jy weet daar's 8 lyne van hierdie droërs, alles stainless steel, alles outomaties en dan is daar 12 rye van dit. So die uitbreiding van 2018 tot 2023 is wesentlik in hulle fabrieke. Dis hoe hulle bins nou lyk, as hy daar uitkom, dan word hy nou gekraak en dan gaan hy deur. So daai is letterlik klein krakertjies wat hom daai cracking gee om hom dan te flavor. Hier is 'n videoklip van wat net wys hoe hulle die neute kraak. So om net te verduidelik, daar's twee markte daar. So die een is nut in shell, wat hulle hom net 'n kraak gee en dan gee hulle hom 'n flavor. En die ander een is die kraak afdeling. So ons het baie lank al gesê ons moet in die kraak bedryf betrokke raak en kern. 60% van wat China aankoop in pekennete word uitgekraak vir kern. Die rede hoekom hulle dit doen, hulle effektiwiteit is pyk. As hulle onder 95% halwes kry, dan stop hulle die aanleg en kyk wat's fout. Die koste van hulle arbeid is baie laag teenoor ons. Ek het vir die een nou gevra, wanneer gaan hierdie mense op verlof of wanneer rus hulle of hoe werk dit nou na Chinese Nuwe Jaar? Toe sê nee, hulle rustyd is sommer by die werk. So hulle bou 'n fabriek dat hy daarso kan bly, dat hy daar kan wees. 24 uur, 7 dae 'n week, non-stop produksie. So hierdie is net interessant, want baie het ons gevra, maar hoekom is daar nou ewe skielik die verskil tussen Choctaw en Wichita, ronde neut, skerpend neut? As jy sien hoe hulle hom hier kraak, wanneer daar Choctaw inkom en hulle doen hierdie cracking, dan damage hy hom heeltemal. So dis net 'n idee te gee as daar nou 'n choctaw tussen daai wachitas of kom ons sê nou maar 'n ronde neut is en 'n skerppunt neut, dan breek hy daai neut heeltemal en hy damage hom, so hulle kan hom nie gebruik nie. Dis hoekom hulle beweeg het na suiwerder lewering vir kultivar, omdat hulle marke toelaat. As ons vir hom 'n produk gee wat gemeng is of wat nie suiwer is nie, ekstra koste, produk se kapasiteit gaan af by die fabriek en dis nie wat die ouens wil hê nie, omdat hulle koste-effektief is en dit jaag. Hier is een van die fabrieke 2024 wat ons besoek het in Desember. Dis letterlik 'n nuwe fabriek wat hierdie ou bou. Hy het tans ook 'n fabriek wat 100% operasioneel is. Hulle bou hom, dan sit hulle hom klaar, nuwe masjiene in. Daai is nou letterlik sy droogeenheid wat hulle klaar nuwe fabriek bou met nuwe masjiene om operasioneel te wees. Hierdie was in Desember gewees, so jy kan dink hoeveel kapitaal spandeer hy om volgende jaar eers te kan produseer. Foto van hoe een van die fabrieke is, wat ek sê wat verdiepings het. Hierdie ou se fabriek was so in die omgewing van $80 miljoen wat hy gedoen het. Daar's geen subsidie van die staat af as jy 'n fabriek bou. Al subsidie wat daar is op die grond. Jy kry 'n gedeelte van die grond betaal die staat vir jou. Die res wat jy doen uit jou eie sak uit. So daar's regtig groot kapitaal wat die ouens insit in die neutbedryf in. Hierdie is 'n gedeelte van een van die fabrieke wat in verpakking was op daai oomblik. Jy sien dit nie so baie duidelik nie, maar in hierdie lyne wat hier af lê is daar 4 van hulle wat daar 8 of 12 masjiene ook so in 'n ry af staan. So hulle verpak in die omgewing van so 8000 ton pekanneute en dan is daar so 12 mense wat in die fabriek werk. So effektiwiteit is by hulle baie belangrik, ja. Die ouens wat hulle colour sorters, die oë maak, Meyer, vir jou idee te gee, hulle het 6 fabriek of 6 geboue wat daar die masjiene nou gebou word. En 4 van daai geboue wat elkeen 6 verdiepings hoog is, werk daar geen mense nie, net robots. Net 2 geboue is daar mense wat net nou en dan gaan die opcheck doen en kyk of alles smooth loop. So tegnologie by hulle is voor. Dan net vir interessantheid Brasilië, ek het er ingebring. Dis ook ouens wat in die pekanneut ingekom het. Hierso is hulle 2023 tonne was so 6800 ton, 2024 is hulle afjaar gewees so 3200 ton. En dan hier in 2025 verwag hulle so 7800, kom ons sê 8000 ton. Ons het nie 'n bekommernis oor hulle nie. Brasilië verbruik al hulle neute self. So die pekanneute wat hulle produseer daarso word self gebruik en self opgeneem. Hulle verwag dat hulle hier in 2030 so by die 11500 ton sal hê. Maar wat interessant is, kyk weer eens net hierso, as hulle op 2025 8000 ton het, hulle het al so 11500 hektaar wat gevestig is, waarvan nou nie alles 100% in produksie is nie, maar 80% van dit is in produksie. So dit gee weer 'n idee waar is hulle opbrengs per hektaar. Argentinië het in 2024 so 'n omgewing van 3000 ton verwerk. Hulle kon dit nie direk uitvoer na China toe nie. Hulle moes dit via die hub van Hong Kong gedoen het met 'n trader daarso en dan China toe geneem is. Hulle het in November 2012 het hulle die ondertekening gedoen dat hulle nou direk mag uitvoer China toe. So hulle is baie positief daaroor. Ons het laas jaar Argentyne gehad vir 'n besoekie. Daar so, ek praat nou onder korreksie, maar ek dink hulle is so by die 184 boere wat hierdie 3000 ton lewer. Hulle grootste verwerking is so 200 ton op 'n fabriek. So toe hulle hier kom was dit vir hulle wow om te sien wat ons doen, hoe groot dit is. Dis 'n baie jong mark by hulle. En van hierdie gedeelte van die 4800 voer hulle ook nie als uit nie. Interessant dat ons gekyk het om dit dalk via Suid-Afrika te bring, herverpak, uitvoer China toe. Daar was nie een van hulle produk wat bo 52% kern was nie. Weereens wat Franco gesê het, ons lê in 'n unieke gebied, unieke land, kwaliteit. So dis baie positief vir ons. Hulle dink dat hulle in 2030 so by die 10.000 ton gaan wees. Hulle self is nog nie seker daaroor nie, is ook nog 'n baie nuwe mark by hulle daai. Dan Suid-Afrika, ons almal ken ons syfers daar, maar ek het dit opgesit dat ons net so 'n bietjie idee kry waar lê ons nou in die mark tussen hierdie Mexico en Amerika kant. Die 54.000 hektaar, dis wat die scouting gedoen het, wat deur SAPA gedoen is saam met die Macadamia ouens. Dis hoeveel hektaar tans geplant is in Suid-Afrika. Ons tonne wat jaarliks groei is vir China baie positief. Hulle was op 'n stadium baie bekommerd toe die verkope op die bome so afgeneem het. Dit het heeltyd 'n afwaartse tendens gehad. En hulle sit hierdie investering daarin in nuwe fabrieke, groter te gaan, beter te gaan. En ons is hulle voorkeurverskaffer. So hulle was baie bekommerd geweest, gaan dit die moeite werd wees? En ons sal sien in 2024 se syfer het dit weer bietjie begin optel. Daai ouens is relatief op die bol. Hulle het onmiddellik met April maand se besoek, het hulle dit genoem. Dis goed dat julle weer plan. Dankie dat julle weer invest in dit. Hulle hoop dat die tendens gaan bly groei jaarliks met dit. Wat baie belangrik is, as jy kyk na China, ons voer 15, 17 jaar nou uit na China toe. Die verhouding wat daar gestabiliseer is tussen China en Suid-Afrika vir pekanneute is by verreweg positiewer as wat Amerika met Europa sit nou vir 50 na 80 jaar verhouding al. En dit sê vir my ons het aan die begin bietjie gesukkel en ons het klomp goeters en ons het klomp lesse deur, maar die verhouding het mature. Dit wat ons nou vir hulle kan lewer is dit wat hulle wil hê. Ek dink ons is op 'n goeie posisie tussen mekaar met 'n verhouding en dat ons definitief hulle voorkeur verskaffer is, dis waar. En dan wat ek gesê het van die tonne kern wat vermeerder, 60% van daai neute gaan kernmark toe. Interessant hoe hulle redeneer. Hulle verpak hom in 'n klein pakkie, 30 gram. Hulle sê as hy oor dit gaan, die nuwe tendens is daar so jy koop 'n pakkie, jy eet hom gou terwyl jy op die trein is, terwyl jy in die werk is. Dit wat meer as 30 gram is wat jy moet neersit, voel hulle is mors. So hulle het dadelik gesien in die mark, hulle moet nie 'n 50 gram pakkie uitbring nie. Die ou voel as hy daai pakkie gekoop het en daar bly neute oor, laat hy nou nie nog lus is vir dit nie, dan voel hy het nou geld gemors. So hulle het so op 'n baie streng tendens daar so dat dit 'n 25, 30 gram pakkie is. Maar 90% van die ouens wat koop uit Suid-Afrika uit, doen kern. Klein verpakking vir hulle self. So hulle het 'n ongelooflike ketting hoe hulle doen. Hulle koop die nut en shell by ons, sit hom in die cold storage, soos wat hulle nodig het. Haal hulle uit, kraak hom, flavor hom, verpak hom. So jy kan duidelik sien die ouens add value op hulle produk. Dis nie soos vroeër wat hulle net gekoop het, gekraak en geflavor in die mark ingesit het nie. Wat baie positief is vir ons. Daar is ons tendens met die tonne wat ons produseer. Almal ken die syfer. Wat net vir hierdie ouens belangrik is, dis op SAPA se website, so hulle kyk na dit, hulle weet wat aangaan hier by ons. Hulle is baie positief om te sien dat ons die groei het soos wat hulle groei. Die neute groei in die omgewing van 7-8% die verbruik van pekanneute en van die neutmandjie per jaar. So ek dink ons is in 'n goeie posisie as jy kyk hoe ons groei, die aanvraag wat daar is, dis positief vir Suid-Afrika. Hier is die hektare wat ek net na verwys het. Ekskuus, die boomverkope. So hierdie gaan nie oor spesifiek hektare wat gevestig is nie, dit gaan oor die boomverkope by die kwekerye. En daar kan jy sien wat die tendens ons het begin opneem, want hierdie was vir hulle groot bekommernis, dit bly afneem, hulle bly investeer, gaan ons mekaar iewers ter meet en hierdie is vir hulle baie positief. Soos ek sê, April het hulle almal oor dit gepraat, dat hulle sien ons is weer in die mark om te vestig. Hier is die hektare geplant soos wat hulle deurgegee het in die 8 streke van SAPA. Alhoewel ek dit so opgesit het van die 54.000 hektaar, as jy Douglas Prieska area vat, Vaalarts en dan die Vrystaat, dis basies 60% van die hektare geplant in Suid-Afrika. En dis die ideale plek, ons ken die kwaliteit wat ons het en ons weet wat se tipe neut hier geproduseer word. Dis baie positief vir die mark vorentoe dat die groot gedeelte wat gevestig is, is in die regte gebiede gevestig. Daar's niks fout by die ander gebiede nie, verstaan my reg, maar wat raak aan 'n kwaliteit en kern, is hierdie ons prima gebied, ja. As ons kyk na die neutmandjie, ek het net so 'n paar van die neute daar bygesit wat getrade word. Ek weet nie of almal hierdie syfer in detail kan sien nie, maar almonds is omgewing van 26% van die neutmandjie, cashews hier 21, walnuts, en dan hier lê pekanneute op so 3%, en dan macadamias is so 1% van die mark. Wat baie interessant is, almal was bekommerd geweest want die macadamias het massief gegroei. Macadamias praat hulle van die wêreldproduksie in die omgewing van so moontlike 310.000 ton vir die nuwe jaar wat kom, 2025. Pekans wat nou gebeur het, Amerika, Mexico, afgekom na so 302 toe, so ek dink ons in die macadamias gaan baie naby aan dit wees. Maar hierdie grafiek is baie interessant met die syfer van die dollar van per kilogram. As ek net kyk na almonds, hoe het hy gestyg? As jy weer kyk na cashews, hoe het hy gesak? Die onstabiliteit vir hierdie Chinese koper is nie positief nie. Hier lê ons pekanneute, dis baie meer egalig. Ek dink ons is in 'n baie goeie posisie. Die mark het gestabiliseer, die verbruik is daarso. Dis nie meer 'n op en af prys nie. Daai ou kan sy somme maak, daai ou kan sy belegging doen. En ek dink vir onsself ook, dis baie lekker as ons daai hoë prys kry, maar alles wat op gaan kom af ook. So om so 'n stabiele prys te hê is baie beter vir ons. Sal sien ek het net 2020, 22, 24 het ons so 'n bietjie gespring. Wat baie interessant is van die almonds, ek vra vir die ou van California Nuts, hulle doen so, ek dink hulle doen so in die omgewing van 860, 900 000 ton almonds. Nou vra ek vir hom, hoe kry julle net reg dat die prys bly klim? Toe sê hy vir my, het jy al gesien hoeveel almondprodukte is daar? Dis dalk waar ons so 'n bietjie kort kom as jy vat almondmelk, almondolie, almondbotter. Die mark soek dit, die gesondheid van die neute, en dis hoekom die almond se prys bly klim het. Hy het op 'n stadium gaan draai, het was net in 'n piektyd gewees op $11 'n kilogram. Hulle gemiddeld is in omgewing van so 4,50, 4,80 nou. Daar is ons produsenteprys, dis SA Pecans produsenteprys vir die laaste 5 jaar. Jy sal sien hier 2020 was hy baie laag geweest na ons COVID, dit was maar 'n moeilike tyd vir almal. Maar wat ek sê, die stabiliteit is meer in lyn daarso vir dit, ja. Ek dink 2022 se uitskieter was ook gewees die vinnige groei in China gewees, ook ons kwaliteit, en ons moet onthou wat daar gebeur het is, dis toe die jaar ons wat ons so 40% swakker daar was. Ons het almal gedink ons gaan hier in die 30, 32.000 ton, en daai jaar was dit net 22.000 ton. Dit was positief vir die mark gewees. Die ouens het besef daar's baie minder neute as wat almal gedink het. So China het onmiddellik ingeklim en jy kon bietjie met hulle onderhandel. So dis hoekom ons dalk by 'n boot, nie dalk nie, dit is hoekom ons by die beter prys uitgekom het. Hier is die dollarprys wat 2025 betref. Ek dink ons gaan baie naby wees. Gister het iemand gevra, maar hoekom alles lyk positief en goed vir die pekanneute, maar die prys wys nou nie dat hy so styg nie. Wat ons wel in gedagte moet hou is dat die totale neutmandjie het gesak in prys. Daar was 'n definitiewe afwaartse ene. As ons na macadamias kyk, hy was gewees op 580, toe het hy mos in 2023 daai 50% geval. Hy het weer bietjie herstel na 260, 360 toe, 380 toe. Dit was nou in 2024. En op die oomblik lê die macadamia weer terug op $2.80. So as jy kyk na daai volatiel van hom, dan is dit bo, dan is dit laag. Dis nie wat die mark wil hê nie. So die groot dryf van die macadamias gaan nou na kern toe. Die nut in shell op $2.80 is net nie meer moeite werd nie. Hier is die prysgegewe rand. Sal sien die wisselkoers is ons groot vriend hierso. Die prys daarso omtrent, ons gaan weer bo 70 kry. Hier is gebaseer op so 1880 wisselkoers. So jy kan self jou som maak, daar was goeie geleenthede op 1950, 1960. So ek dink as ons op 1880 werk, wat 'n goeie gemiddeld is deur die bank, dan gaan jy definitief bo R70 per kilogram kry. Produsenteprys 2025. Daar is die skerpneute, wat Wichita is en die ander neute saam in skerpneute is. Wat wel belangrik is, is dat die lewering, as jy op 'n 90% Wichita kan lewer en die ander 10% skerpneute, is dit die prys wat daar gaan wees. So as hy bo 90% is of 90% is, is dit jou prys. Indien hy onder 90% is, dan sal dit so $10 minder op hierdie gegewe prys. Selfs by die Choctaw, die ronde neute, bo 90% suiwer lewer per variëteit, is dit die prys, en dan as hy onder 90% is, is daar so 20 sent 'n kilogram verskil. Dan ook as jy dan voel jy lewer jou neute gemeng, alles bymekaar, is dit die gemengde neutprys wat daar gaan wees. Jy kan sien daar is 'n wesenlike verskil. So probeer om apart oes per kultivar lewer. Dis ongelukkig nie dat ons vir hom nonsens raak nie, maar as ons koper wil gelukkig hou, sal ons moet aanpas by dit. Dis hoe die Chinese hom nou koop, 90% suiwer variëteit, 10% dan sê nou maar remain sharp pointed of round, om hulle effektiwiteit en hulle koste ook daar te hê. Enige vrae oor die pryse wat daar is of op die lewerings? Liter sal net nou nog detail daarop gee, maar hier is net die 2025 seisoen, as jy 'n voorskot wil vat, wanneer die neute gelewer het, R30 per kilogram. Die stain en damage neute gaan ons 'n prys hê so binne die volgende paar weke. Behoort weer by die omgewing van R20 te wees. Ons sal net seker maak van dit. Dit word betaal op die bruikbare kern. En dan asseblief, jou vog moet onder 5% wees om te lewer. So indien jy lewer bo 5%, sal die produk net eers in die stoor gehou word totdat hy by die 5% is en dan sal hy deur die fabriek gaan vir verwerking. Daar is die 90% suiwer lewering per kultivar, soos wat ek nou verduidelik het. So as jy 90% lewer per kultivar, as jy 90% Wichita of 90% Western lewer en die ander 10% is ook skerpneute, dan is dit 'n suiwer lewering. Selfde by Choctaw. En dan indien dit onder 90% is per variëteit wat jy lewer, sê vir voorbeeld jy lewer Choctaw, Wichita en jou Kalinga saam, dan gaan dit die mixprys wees wat daar van toepassing is. Die prysing van die neute is vir ons nogal baie belangrik. 50% van die lewerings moet geprys wees teen Junie en dan die ander 50% teen einde Julie. So baie ons het gevra, ja, maar waarom die rede is? Hier is 'n duidelike grafiek, dit is SARS se grafiek, dis op die webwerf beskikbaar. Daar kan jy duidelik sien hoe die prys waar hy begin het, Julie maand, en daar is die tendens wat hy afneem. Onthou, hierdie tyd is gewoonlik mos nou Mexico se tyd, en daai ons wil die goed hê voor Desember, dat hy dit kan verwerk, dat hy dit vir die Chinese New Year wat hierdie jaar 17 Februarie is, uit kan hê, by die winkels kan hê, en dat hy die mark kan tref. So dis die rede dat ons die prysing op 'n 50-50 doen, Junie en Julie, sodat ons hierdie kan voorkom, dat ons weet ons is in die mark, ons het verkoop en ons is reg met dit. Enige vrae op die pryse of op die lewering daar? Daar is hy, dan is dit my storie. Liter gaan net die lewerings gou gee.